Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week by les 3, die ewige evangelie vir 8 tot 14 April. Ons geheteks vir hierdie week van ons Openbaring 14:6. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. Openbaring 14:6 en ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke Openbaring 14 vers 6 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie baie dankie vir 'n nuwe week se les en vir nog 'n voorgesieer om hierdie lesie saam te bespreek Ek wil bid Heer asseblief dat U ons insig sal gee in U woord ons bid dit asseblief in Jesus se naam Amen Hi baie welkom by ons nuwe weekse les en baie dankie dat u saam met ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag saam met Wits Ber. Hy kan nou ongelukkig nie in liggaamie wees nie, maar hy is saam met ons in audio. Nou Wits Ber is een van my Bybel studente wat uh, reeds gedoop is en reeds baie vir ons doen in ons lokale kerkie. Ehm um, Wits ons waardeer jou so baie en baie dankie dat jy saam met die, ons hierdie week se les gaan studie. Dankie. Ek um, dis my regte groot voorreg om hier te wees en om deel te wees van Jesusou. Dankie, Wietse. Ons is dan nou vandag by Sondag 9 April, 'n boek vol genade en hoop. Die boek Openbaring is vol vreesaanjaende diere en raaiselagtige simbole en aardige beelde en waarskuwings oor swaarkry, oor vervolgings en dit kan vrees by baie mense opwek. Maar tog bid die Here ons steeds 'n hele paar redes om ons wel in sy verlossingsgawe te verheug. In hierdie Bybelboek, die boek Openbaring. Die les vra ons om kyk na Openbaring 1 vers 1 tot 3 en dan Openbaring 14 vers 6. En dan vra hulle wat leer 'n mens uit die twee skrifgedeeltes? Beide oor die boek Openbaring en die ewige evangelie. Openbaring 1 vers 1 tot 3 lees. Die openbaring van Jesus Christus wat God hom gegee het om aan sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur en wat hy het deur die sending van sy engeel aan sy dienskneg Johannes te kennegegee wat getuig het van die woord van God en die getuienis van Jesus Christus alles wat hy gesien het salig is hy wat die woorde van die profesi lees en die wat dit hoor en bewaar wat daarin geskrywe is want die tyd is naby en dan Openbaring 14 vers 6 dit is ons ons uh, gehegteks vir hierdie week en ek het 'n ander engel in die môdel van die lig sien die vlieg met die ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke nou wiet's weer eens is die vraag hierso wat leer 'n mens uit die twee skrifgedeeltes beide oor die boek Openbaring en die ewige evangelie wiet's Openbaring is 'n boodskap van genade wat eintlik om Jesus wendel. En die boodskap aan sy mense is veral van toepassing op die eindtyd. Dit beloof ook 'n spesiale seën aan diegene wat die waarhede lees en gehoorsaam is aan hom. Openbaring 1:5 tot 6 sê: "Uit liefde vir ons het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos en ons sy koninkryk gemaak, priesters vir God, sy Vader." Dit gee ons wat vervolg gaan word hoop dat Jesus met genade vir ons die loon van ons sondes betaal het. Amen. Amen. Dankie, Wiet. Hierdie ev ewige evangelie waarvan nie gepraat word in Openbaring en hierdie eerste engelse boodskap gaan oor redding deur geloof in Christus Jesus. Hierdie ewige evangelie gaan oor Christus se soondood vir jou en vir my en sy belofte oor die ewige lewe wat nie deur ons moriete verkry kan word nie, maar slegs deur dit wat Jesus vir ons gedoen het. Dit is waarmee die drie engele boodskap begin. En dit is wat in hierdie eerste engele boodskap ook ingesluit word. Openbaring is dus boodskappe van hoop. God se belofte aan die mens. Dit is vir ons, gebroke wesens, wesens wat ly. En te oordeel na die drie engele boodskap, is dit ook geen wonder dat die Bybelboek as 'n openbaring beskryf word nie. Die vraag aan die einde van die dag lees soos volg: Dit is so maklik om die klem op Openbaring se diere en eindtyd waarskuwings te plaas. Nietemin is daar 'n ander ongetwyfeld belangriker boodskap in die Bybelboek, dat Christus sy lewe vir die mensdom in die kruis geoffer het. Hoe skep 'n mens disbalans tussen krisis en die kruis? Nou Die boek Openbaring het baie waarskuwings oor 'n baie moeilike tyd wat kom vir Christene deur die geskiedenis van die Christendom. En van daardie tye het reeds aangebreek wat die mense deur daai moeilike tye gegaan het. Maar nog steeds het diegene wat die boek Openbaring gelees het en deur daai dinge reeds gegaan het, het hulle hoop gehad. Daar's mense wat op brandstapels verbrand is en terwyl hulle verbrand is, het hulle die Here geloof en geprys. Want in die boek Openbaring het hulle gevind die lam wat geslag is die een wat die prys betaal het en wat hulle weet die openbaring sê oorwin het en ook aan hulle die oorwinning gaan gee. En dis die boodskap van die boek Openbaring. Ja, daar kom moeilike tye, heb, maar ek het vir julle gesterf. Ek het die prys betaal. Ek tree vir julle in en ek kom spoedig weer. En mag u die hoop ook daarin sien dat die boek Openbaring gaan nie net oor hierdie diere nie. Ja, dit is interessant en dit kan miskien 'n bietjie oorweldig, maar die kern van die boodskap is Christus sy verlossing vir ons, sy redding en sy oorwinning wat ook onsinnedoen word. Wiets, baie baie dankie dat jy weer vandag saam met ons die les gedoen het. Sal jy vir ons afslut met gebed asb. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, dankie dat ons kan weet dat U klaar oorwin het en soveel genade vir ons het al is ons sondaars. Dankie dat ons elke dag iets nuuts kan leer uit U woord. U genade is te groot vir ons om te verstaan. Jesus ek bid dat U ons krag en geloof sal gee om reg te wees vir hierdie laaste tyd voor U koms. Ek bid vir elkeen vandag wat luister dat hulle dat U hulle sal seën en beskerm. Dankie vir al U liefde. Here ek bid dit in U naam ons ontwil. Amen. Amen, dankie Wie. Baie dankie julle s'n ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se regte seën.